Welkom terug by ons tweede gesprek in die Bedaar en Erken reeks. Jan-Rey, verlede Sondag se kernwaarheid was vir my nogals baie sterk. Wanneer Psalm 46 sê bedaar en erken, dan nooi dit ons om die ware God te erken, die drie-enige God, Vader, Seun en Gees. Ja, en dit help ons om nie net oor God te praat as 'n idee nie, maar om te vra hoe leef ons saam met hierdie God, en hierdie week fokus ons dan juis op dit, op die Vader. Nou die woord Vader kan vir 'n mens verskillende emosies laat voel. Vir sommige is dit 'n warm en 'n veilige gevoel, maar vir ander is dit moeiliker, selfs pynlik. Ja, dis waar. En daarom moet ons versigtig en pastoraal praat. Wanneer die Bybel God as Vader bekend maak, begin ons nie by ons eie ervaring van vaderskap nie. Ons begin by God se karakter. Hy is die bron van die lewe, die een wat sy naam bekend maak, die een wat sorg, roep, dra en getrou bly. Ek hou daarvan as Psalm 46 God beskryf as 'n skuilplek en sterke. Dis nie 'n Vader wat ver staan en kyk of ons regkom nie. Dis 'n Vader wat sê, ek is met julle. Ja, en dit is nogal belangrik vir mense en vir 'n gemeente wat oor die toekoms onderskei. Want beheer kom dikwels uit vrees en ons wil alles vasmaak omdat ons bang is iets val uitmekaar. Vertroue aan die ander kant beteken nie passiwiteit nie. Dit beteken nie dat ons ophou om te dink, ophou bid, ophou beplan of ophou werk nie. Dit beteken ons doen dit as kinders van die Vader, nie as angstige weeskinders nie. Dit is so mooi gestel en dan kom die Onse Vader gebed ook sterk in. Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Dis nie net 'n troosgebed nie, dit is 'n roepingsgebed. Ja, so die vraag vir Sondag is eintlik baie prakties. Hoe sou ons anders bid? Hoe sou ons anders begroot, anders beplan en anders versorg as ons werklik glo? Ons Vader weet wat ons nodig het. En die kernvraag wat ons dan op die tafel sit is, hoe leer die Vader ons leef uit vertroue eerder as beheer? So kom luister Sondag saam en miskien kan jy hierdie week begin met 'n eenvoudige gebed. Vader, wys my waar ek self beheer probeer hou, omdat ek sukkel om te vertrou.